dag gaan ons 'n bietjie fokus omdat ons sê hierso die saal met donderdag het. Gaan ons bietjie praat vandag praat oor Hemelvaart wat donderdag is. So en ons gaan 'n bietjie kyk oor die belangrikheid van Hemelvaart. Hoekom dink ons daaraan en hoekom is dit so belangrik vir ons? Nou as jy die Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Lukas 24 vers 44 en 43 tot 53 gaan ons lees. Lukas 24 vers 44 tot 53. Hy sê daarsoop, daarna sê hy vir, dit is nou Jesus wat hy vra, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir jou gesê het toe ek nog by jou was. Daarom dat alles gevul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Verder sê hy vir hulle, so staan daar geskrywe, die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan. En in sy naam moet bekering en vergewing van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder. Julle is getuies van hierdie dinge. En ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly totdat julle met krag van bo toegerus word. Daarna het hy hulle uit die stad uitgelei tot by Betanië. Daar het hy sy hande opgehef en vir hulle geseën. Terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem toe teruggegaan. Daar het hulle die hele tyd by die tempel gebly en God geprys tot sover. Nou, die vraag vandag is, waarom Hemelvaart? Waarom is Hemelvaart dat vir ons so belangrik? En die eenvoudige antwoord wat jy dalk nou nog nie aan gedink het nie, is, het leer ons die belangrikheid van afwesigheid en teenwoordigheid. Het leer ons die belangrikheid van afwesigheid en teenwoordigheid. Met ander woorde, ons lewe werk so, soos 'n glas wat vol water is. Indien ek glo dat ek nuwe of lewende water moet kry, moet ek eers die glas met wat ek in het leeg maak, sodat ek die ander water kan insit. Of, as ek by iemand kuier, dan kuier ons lekker, ons braai en ons doen al die dinge, maar kom tot die einde. Nee. Maar, jy kry weer behoefte na die tyd om by die persoon te gaan kuier. En dan gaan kuier jy weer. Of, dink maar aan jou kinders, of kom ons praat eers oor, as jy wil hê, soos jou praat, bring stilte. Jy praat jy altyd die hele tyd nie, daar kom stilte. Of, as jy gee, kan jy ontvang jy weer. As jy doen, is jy afhanklik van rus. Dit maar die kinders. Het is nie lekker as ons op 'n plek kom en jou kinders is groot en moet die huis verlaat nie. Het is nie lekker nie. Maar jy weet, jy kan hulle nie hou nie, want hulle moet gaan, hulle moet afwesig word, so dat hulle eie lewe kan rig en ontwikkel. Met ander woorde, die afwesigheid bring altyd iets wat teenwoordig is en iets anders. Daar moet altyd iets gaan, sodat iets anders vir gaan kom. Jesus kom, en sê, 'n baie vreemde woorde, dit is beter, dit is Johannes 16 vers 7, dit is beter, dat ek moet gaan. Dit is beter. Nou, dit is, sit jouself in die
posisie van die disippels. Hulle het gesien wat Jesus doen. Hulle het sy woorde gehoor. Hulle het hom ervaar met hierdie besondere liefdevolle mens. Hulle het gesien hoe hy gesterf het en opstaan. En nou sê hy vir hulle, dit wat julle gesien het, dit wat julle ervaar het, is beter dat dit tot 'n einde kom. Dink 'n bietjie. Hulle sal gedink, nee, dit wat ons nou beleef, dit wat ons nou ervaar, is die beste. Hoekom sal Jesus sê, dit is beter dat ek gaan? Omdat sy afwesigheid beloof het 'n nuwe woordigheid. Hy sê, ek gaan en ek gaan my vader vir om vir julle 'n belofte te stuur. Ek gaan sodat my teenwoordigheid, 'n ander my afwesigheid, 'n ander teenwoordigheid in julle lewe bring. En hoekom ek dit vandag vir julle so bekend toon is sodat jy kan verstaan dat hierdie teenwoordigheid wat God beloof het, is vandag van toepassing in ons lewens. Maar daai teenwoordigheid het ons as Christene, en ek gaan dit nou sê, en as kerk nie aanvaar nie. Dis wat nogmaal sê. Nogmaal sê vir ons, vertel vir ons die storie van 'n ruiltransaksie wat plaasgevind het. God het 'n ruiling kom doen, maar ons het nie aanvaar, ons vat dit nie wat hy met ons wil ruil. Wat is hierdie nuwe teenwoordigheid? Is dit beteken dat hemel en aarde verenig. Jesus sê, dit wat in die hemel is, Here, bid hy in die onsse Vader, laat dit wees soos in die, op die aarde. Dis wat hy gedoen het. Hy het gegaan sodat hy die hemel af kan bring op ons. Sodat Efesiërs 1 en dit wat Paulus verstaan het, het gesê alle geestelike gawes wat in die hemel is, is wie se ons se. Want hemel en aarde met sy hemelvaart, hy het gegaan. Maar sy mensteenwoordigheid moes eers uit die weg uitgebring word sodat die gees teenwoordigheid van Jesus in ons harte kom. Die fisiese moes gegaan het sodat die geestelike kan manifesteer in ons lewens. En dis iets wat ons moet verstaan en moet begryp, dat ek en jy is nog steeds mens op aarde, maar ook met iets goddelik in ons lewens. Dit nie amazing. En dit is iets wat die kerk ook misgevat het. Ek het van net eendag oor gepraat. Dat baie van hierdie ouens kom en dan sê, verstaan hulle die goddelikheid dat hulle 'n God is. Dis nie wat die Bybel vir ons sê nie. Ons is in teenwoordigheid met die goddelike omdat Jesus Christus in ons woon. Niks meer nie, niks minder. Jesus Christus is die verteenwoordiging van die goddelikheid in my lewe. Ek is nie 'n god nie. Maar as ons verstaan wat waar die koning van 'n koninkryk is, is sy gesag en sy krag teenwoordig. Alles wat ons bid of dink en vra in die naam van die Vader sal wees natuurlik in sy wil, omdat sy goddelikheid hier op aarde in my lewe teenwoordig is. Dit is wat Hemelvaart vir my en vir jou wil vertel. Hemelvaart was nie net 'n departure nie. Hemelvaart was 'n uitreiling sodat ons in kontak kan wees met die geestelike. Sodat ons nie net
aardse mense moet wees nie, maar goddelike mense, omdat die goddelikheid afgedaal het. So die Heilige Gees is nie daar vir 'n lekker gevoel en daar vir 'n noodtoestand wanneer ek iets nodig het nie. Hy is die verteenwoordiger, die verlengarm van die goddelikheid wat vir Jesus in ons lewens verteenwoordig. Ons uitnodiging vandag aan ons lewens. Laat dit wees so op die aarde as wat dit is in die hemel. Het jy geweet, as jy in Christus is, en jy tot daar die punt gekom waar Christus alles in jou lewe is, die sentrum in jou lewe, en jy het oorgegee, begin die goddelike lewe alweens lewe op aarde. Dis nie vir een dag nie, dis hoe ons leef. Een dag gaan ek jou wil doen, een dag gaan ek die Here sien, een dag. Hulle vra vir Jesus, Here, wys vir ons vir God. En hy sê vir hulle, maar hoor, ek is al so lank met jou. As jy my sien, het jy die Vader gesien. En dis die ding, ons, as ons belydende mense is van Jesus Christus in ons lewens, het ons toegang tot die Vader, het ons toegang tot die openbaring, het ons toegang tot die hemelse rykdomme, het ons toegang tot Godse wil, wat moet al reeds plaasvind hier op aarde, nou in ons fisiese lewe. Dis hoekom Jesus kom beweeg het as mens, maar met 'n goddelike gesag. En dis wat hy vir ons beloof het vanuit die hemel vir ons. Jy sien my as fisies op, maar hy kom terug as die Gees in jou lewe. Wanneer jy na donderdag hemelvaart vier, wil ek jy bietjie gaan en jy bietjie gaan stil word en sê dankie Here dat ek ingeskakel is by hierdie goddelike, nie omdat ek hierdie wese is nie, maar omdat ek in gehoorsaamheid is saam met Jesus Christus, wat vir my die pad lei om dit wat goddelik moet gebeur in my lewe te laat gebeur. Heer, dat ek nie hoef bang te wees wat hier op die aarde gebeur nie, want dit is my aard, want Heere, vanuit in die hemel en vanuit my lewe wat die verteenwoordiging is van die hemel, vertrou ek u en u sal my lei. U sal my beskerm. U sal vir my gee. U sal vir my ontmoet in my nood. U sal, omdat ek ingeskakel is van aard by die hemel. Is dit nie mooi nie? En dit is wat nagmaal vanmôre vir my en vir jou wil vertel. So dikwels as julle by mekaar kom met Jesus en sê, dink hieraan. Dink aan hierdie ding. En dit is wat die Nuwe Testament is. Dit is wat die belofte is wat hy met ons gesluit het. Dat ons, al is ons nog steeds hier vastgevang, ek wil dat nie sê vastgevang, geroep vir die aarde, is hy, roep hy ons, om op hierdie aarde, die goddelike te leef. Jesus, be the center of my life. Wees die motivering van my bestaan. Wees dit waarna toe u my geroep het.
baie dankie. Nou ons vandag kan stil word en net dankie sê vir hierdie ruiltransaksie wat jy met ons gesluit het. Dat ons werklik waar deel kan wees van dit wat jy vir ons in ons lewens beloof het en gee. Bid ek vandag jy dat jy ons sal net meer bewus maak, ons oë oopmaak, sodat ons kan verstaan. En ek dank jy daarvoor in Jesus naam. Amen.